Wanneer ons selfrefleksie doen, dan groei ons deur introspeksie en dit help ons floreer. Vandag gesels ons oor selfrefleksie, oor keuses. Ek lees in Spreuke 14 vers 15. Wie ervaring kort kom, glo alles wat gesê word. 'n Verstandige mens oorweeg elke tree wat hy gee. Hierdie wysheid is 'n uitnodiging om nie deur jou lewe in keuses te jaag nie, maar om bewuslik te kies en te leef. Wel, ons sukkel deesdae om te onderskei wie praat die waarheid, want daar is soveel opinies beskikbaar wat nie gegrond is op feite nie. En met die vinnige groei van die kunsmatige intelligensie geskepte prente, video's en personifikasie waar hulle mense se gesigte gebruik in videogrepe wat eintlik vals is, is dit regtig 'n voltydse uitdaging om eers te verifieer, is dit waar? Nou saam hiermee het die moderne tempo van lewe ons gestuur in die rigting dat ons al hoe meer besluite neem op grond van die ingewing van die oomblik. Aanlyn winkels bombardeer jou met soveel aantreklike goed en weet presies op grond van algoritmes waarin jy belangstel. En dit lei tot impulsiewe aanlyn aankope. Dis eers later wat mense besef, "O, oh, ek het nie dieper gedink oor die motiewe of gevolge hiervan nie." Nou wat gebeur as ons hierdie reaksies deur die lens van selfrefleksie sien? Dit word eintlik dan 'n leerskool vir beter keuses. Gestel jy het iets gekoop sonder om te veel daaroor te dink. Jy het dit op die impuls van die oomblik gedoen en nou voel jy ongemak. Moenie jouself veroordeel nie. Vra eerder, waarom het ek dit gedoen? Wat het my gedryf? Was dit 'n emosionele of rasionele besluit? Probeer ek dalk om 'n dieper behoefte te voel of probeer ek om 'n pleister op 'n dieper seer te sit? En so word foute jou leermeester vir beter keuses. Seligman wys daarop dat groei en welstand floreer wanneer ons bewuslik nadink oor ons gedrag en die betekenis van daardie gedrag. So doen gerus 'n slag weer selfrefleksie. Leef geïnspireerd.